Goeienaand. Lekker is hierdie whisky nou. Goeienaand mense van die intraweb. Dit is ek, Karen, besig met my tweede video-inskrywing van my hele loopbaan in die jaar 2011. Ek vra om verskoning dat ek so tegnologies gestremd is, maar 10 jaar terug toe ek begin het in 2001, was ek aan die voorpunt van vooruitgang met die feit dat ek 'n website gehad het, want in daai tyd het niemand websites gehad nie. Tye verander en ek leer soveel elke oomblik wat ek aangaan. Maar een ding wat ek onlangs geleer het, is dat ja, ek actually al vir 10 jaar, can you believe it, musiek speel. En jy weet, toe dink ek by myself, wat 'n goeie rede om 'n moerse party te hou en miskien 'n party te hou wat aangaan vir 3 maande. Ja, 3 maande. Ons gaan 'n groot toer doen, dis wat ek vir julle wil sê. Die Afrikaners is plesierig toer. Ons doen 10 stede, 10 groot shows wat baie special gaan wees. Ons gaan die plek oorneem en afbreek saam met julle. En julle moet check op die website. Ons begin die datums release en ons is verskriklik opgewonde. Ons skop af in Kaapstad op die 22ste. Ons speel ook die 23ste by die Fugard Theater. 22 en 23ste, né? Julie. That's when we kick off at the Fugard, baby. 3 maande lange toer. Afrikaners is plesierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partytjie en dan toer hulle so. Goeienag. Moet ek sê goeienag? Goeienag. En dan maak hulle so, baby, sy nog lief vir my. Baby, sy nog lief vir my.